Goeiedag en baie welkom. Vandag gesels ons bietjie oor die invul van dek- of paringslyste. Nou vir die akkurate beraming van vrugbaarheidsparameters en teelwaardes is dit vir SA Stamboek baie belangrik om te weet watter ooie blootgestel was aan 'n ram vir 'n paring, asook watter ramme betrokke was by die paring. Nou 'n paring of 'n dekkingslys maak dit dus vir ons moontlik om kontemporêre groepe vir vrugbaarheidseienskappe baie meer akkuraat saam te stel en ook die ooie wat nie dragtig raak nie in te sluit, sodat hulle gepenaliseer kan word in die genetiese ontleding. Nou ons weet, omdat dit nie altyd die ooi se skuld is dat sy nie dragtig raak nie, is dit ook vir ons nodig om te weet watter ramme by die parings betrokke was. Nou op Logix is dit moontlik dat julle as telers self julle parings of deklyste kan opstel. So kom ons kyk hoe werk dit. Gehoor oor die belangrikheid van die invul van deklyste. Nou wil ons gou kyk hoe ons dit op Logix doen. So jy teken aan op Logix met jou intekennaam en jou wagwoord. Dan gaan jy sien daar's verskillende opskriffies bo. Ons gaan kies data opname. Ons sê geboortedekking en invoere en ons gaan selekteer dekkings. Dit is dan die skerm wat vir ons oopmaak. Julle gaan sien, jy kan jou ras gaan selekteer indien jy meer as een ras het, maar hierso is nou net een ras betrokke. Ons gaan kies die aksie wat 'n dekking is en dan gaan kies ons ons dekkode. Is dit KI? Is dit laparoskopies of is dit 'n natuurlike dekking? Ek gaan vir ons eerste voorbeeld net 'n natuurlike dekking vat, so dit is met 'n ram in die groep. Ons kies die datum wat die ram by die groep gesit is. Ek gaan sommer nou hierso 28 Mei kies en ek sê ons het die ram uitgehaal, sê maar 26 Junie. Dan kan ons ons vroulike diere gaan selekteer. Jy kan die velde ooplos en al jou diere, jou vroulike diere selekteer, of jy kan diere gaan selekteer sekere maande ouderdom. So wat ek doen, ek selekteer nou tussen 15 en 24 maande. Dan het ons die opsie ook om ons ramme te selekteer, al die ramme in die kudde of die ouderdom in maande. Ek gaan nou selekteer die ouderdom in maande. So. En dan het ons ook 'n opsie waar ons leenvaars of vorige manlike diere kan gaan selekteer. So ek gaan sommer net daar ook klik en ek gaan sê stuur. Dan is dit die skerm wat vir ons oopmaak. So al ons manlike diere volgens ouderdom en vroulike diere volgens ouderdom. Die vroulike diere eers en dan die manlike diere. Jy kan dan jou diere spesifiek gaan selekteer. Let op by die ooitjies, as jy die ooitjies gaan selekteer, gaan sit hulle gewigte ook in by toe hulle in haar groep by die paring gekom het. So neem hulle gewigte en sit hulle datum ook in. Dan kan jy jou manlike diere, die ramme gaan selekteer en jy kan dan jou lys dan stuur as jy klaar voltooi het. So ons kan maar gewigte insit en dan stuur. Verwerk. As ons egter nou ons aksie verander na 'n KI toe, ons het gesê dekking, ons verander ons kode na KI ram toe en ons gaan kies dan ons KI ram. Jy sit jou registrasienommer in of jou dier se ID nommer. Jy met jou KKM jaar en volgnommer, jy sê stuur en hy gaan vir jou basies dieselfde lys oopmaak wat ek nou vir julle gewys het, waar jy jou manlike diere en jou vroulike diere selekteer en jy kan hom ook dan verwerk en instuur. Ten slotte net 'n paar opmerkings. Ons weet nie alle ooie raak dragtig in daai paring wat ons gedoen het nie. So indien 'n ooi nie dragtig geraak het van 'n opgestelde paringslys nie en sy weer aan 'n ram blootgestel word in dieselfde seisoen, moet 'n nuwe paringslys ingestuur word met die betrokke datum sowel as die ram of ramme wat dan betrokke is en gebruik is. Paringslyste kan ook in Bengo Farm of op Shepherd saamgestel word en dan na Logics gestuur word. Maak asseblief net seker dat julle ook die ooi se gewigte by die parings insluit in hierdie lyste op die plaas sagteware voordat dit gestuur word. Ek het vir julle gewys op Lodgings op die paringslyste waar gewigte gelaai kan word, maar indien die paringslyste nie jou gewigte nie op die paringslyste gedoen is nie, kan jy dit in 'n Excel formaat stuur na smallstock@studbook.co.za, laat dit wel op Logics opgeneem kan word. Ooigewigte gaan ons baie help om die doeltreffendheidswaardes vir die ooie te bereken, want dan kan die gewig van 'n ooi wat 'n ooi speen teenoor haar eie liggaamsgewig uitgedruk word. So soos julle kan sien, is dit baie maklik om op Logics of jou plaas sagteware program deklyste te doen en in te stuur na stamboek toe. Onthou, jou storie begin hier.